Ons gesels oor gesinsmoordenaars en natuurlijk die mythes wat daarmee gepaard gaan. Dap, hoekom voel het asof ons deesdae meer daaroor lees? En wat is die definitie van gesinsmoord? Wel, ons moet baie versigtig wees om die afleiding te maak, omdat ons meer daarvan lees, dat het meer voorkom. Dis hoegenaamd nie waar nie. Ons, die media is van so'n aard dat het baie meer onder ons aandag kom. Dit is een open vraag of baie van die sogenaamde vorme van abnormale gedrag deesdae meer voorkom as wat het in die verlede voorgekom het. Een typische voorbeeld is natuurlijk homoseksualiteit, wat nie tans meer was is as wat het in die verlede was nie. Maar dit is nie abnormale gedrag nie, nee? Nee, maar precies. Maar ek bedoel nie, dis wyses wat of vorme van gedrag wat deesdae meer naar voren komt. Maar dit was maar alle jaren daar geweest. Die kwestie van gesinsmoord, daar is twee facetten. Soos ons vroeger tussen onszelf gepraat het. Die ene is waar die ouder gewoonlijk die hele gesin uitwis. En dan die ander interessante, waarvan ik ook een paar ondervindings het, is waar die kinders, een kind dan die gesin uitwis. So bijvoorbeeld in die geval van Don Steenkamp. Daar is my ondervinding anders as wat ek onlangs in die koerante gelees het, wat sekere van die ander professionele persone gesê het. En dit is namelijk dat in 2/3 van die gevalle was daar geen tekens hoegenaamd gewees vooraf dat die kind dit sou doen nie. Aan die ander kant was die gesinsomstandighede van so'n aard dat, en ek is jammer om dit te sê, dat ek nie verbaas was in die einde dat het toch wel plaasgevind het nie. Ons weet nie altyd wat agter toe deure aangaan nie. En ons is geneig om ons dood te staar teen mishandelings, soos fysische mishandelings, en seksuele mishandelings. En ons is geneig om te vergeet dat emotionele mishandeling dieselfde en selfs erger gevolge kan hê as die ander twee wat ek genoem het. Christian, jy was op Lynette Francis program op RSG en mense het jou gebel. Ja. En jy het nou ook gesê, mense is geneig om nie oor te wil praat nie. Maar daar is uiteraard baie redes vir die goed wat gebeur. Ja. Wat het die inbellers vir jou gesê? Die groot ding is, die mense wil nie daar oor praat nie. En ek dink die ding wat ek aan meeste luisteraars toe wou deel, is dat daar is verskrikkelijk baie ondersteuning. En mense moet dit nie, omdat dit typische privaat misdaad is, gebeur binnen in jou huis. Jy kan 20.000 extra polisie buiten die straat hê. Die misdaad gaan weer gebeur en oor gebeur. Dit help niks nie. En as ons gaan kyk na die definities wat jy nou vir Dap gevra het, jy weet, jy kry die, ek wil net gaan vir jou paar voorbeelde gee. Die pa stap in en die ma is in die bed saam die buurman. Dis 'n ekspressiewe moord. Hy pleeg dit daar uit sy woede. Niks sal omkeer nie. Ander een is, die pa verloor sy werk. Lang tyd, hy beplan dit, hy is nog lief vir sy kinders, maar hy dink die hiernamaals gaan beter wees. In die twee gevalle wat jy nou genoem het, wat ons nou tans bespreek, jy weet, Don en die Van Berdaas saak, mens sal nooit weet wat die duister rede is, wat het van kleins af gebeur, miskien emotionele mishandeling, was een van die faktore. En mens moet nie dink, dis altyd die mans nie, mens dink, een man gaan sy gesin doodmaak. Andrea Yates in Amerika het haar 5 seuns verdrink, sy was heeltemal psigoties. Ellen Pakkies het as tik verslaafde seun met 'n tou verwrig. Daar's dames ook wat 'n gesinslid om die lewe sal bring. Naya Petersen, wat vir Talib Petersen deur huurmoord. So die definisie is so wyd en moeilik om te sê hoe dit gaan gebeur. Maar die klassieke ding is, seuns sal gewoonlik self optree, maar as jy Phoenix Rising Cloud Tron vat, en in die Lotter geval, was daar 'n derde party wat ingekom het. Matthew Naidoo het hulle beïnvloed en geïndoktrineer, en die moord het plaasgevind. So die kompleksiteit om hierdie in 'n pakkie, in 'n boksie te gaan sit en sê, dit is wat in my gesin gebeur het of gaan gebeur, onmoontlik om te voorspel en te definieer. Die drie goed wat die mens baie hoor is dwelmverslawing, mishandeling en dan nou geld.
Is dit maar wat een mens kan zien als kinders hulle families uitwis? Dit is van die snellere factoren. Ik denk een mens moet voorzichtig wees, dit is net dit. Ja. Ek denk in die Van Breda saak is daar die tik en die dagastories daar by Kreefgat om die hoek is daar gekoop. Weet waar hy gaan sy dwelmvoorrade kry het. Weet wat nou van Don Steenkamp, want daar is nooit geen sprake van dwelms per se nie. Maar mishandeling en wat Dab sê, emotionele mishandeling, nie noodwendig fysische mishandeling nie. Al hierdie goeders noem ons veranderlikes wat een moontlike bijdrage kan lever. Een ding wat ek miskien vir die kijkers wil noem, is dat ons is nie seker wat er van hierdie veranderlikes het die doodslag, as ek het so kan noem, of die sneller op die einde, laat hulle dit doen nie. Maar sekere mense het 'n onderliggende faktor, 'n genetiese predisposisie. En as hulle in 'n omstandigheid groot word waar daar dwelms is, waar daar mishandeling is, emosioneel, fisiek, seksueel, dit alles kan daartoe bydra dat daar residu opbou in hierdie persoon. En dan eendag is daar net een sneller faktor, soos ons sny nou jou geld af. Dis dit. En ek dink daai kind ontplof. En hy maak sy gesin dood. Gerard, jy het baie te doen met hierdie moordenaars dadelijk in die proces. Sien jy dan automaties dat hulle net besluit het, hulle gaan het, wel, in jou geval ontken hulle dit altyd, nee? En dan is daar emotionele wankelrigheid wat jy kan oplet, of nie? Nee, ek dink jy weet, is moeilik om te sê, hoe lang is dit voor die tyd beplan? As ons kyk bijvoorbeeld na Dan en die en Van Breda saak, dit lyk nie asof daar emotionele jy weet, soos een bekleierij wat ontaard het dan in die moord. Jy weet, in die Van Breda saak, het lyk asof meeste van die familielede geslaap het, toe later wakker geword in Dan se saak, rustig televisie gekyk het. So dat was definitief een cool en rustig beplanning, maar hoe lang voor die tyd sal ons nooit weet, behalwe as hulle vir ons sê, voor die tyd, hoe lang het hulle daaraan gedink, op watter punt het dit een realiteit geword, en op watter punt het hulle begin dit beplan. En ek dink dis daai fases wat ons, dit kan een week wees, dit kan een jaar wees, dit kan een dag wees. Ja, en in die proces met jou is hulle meestal kalm en rustig na die daad. Ja, ja, en dis een ding wat uitstaan. Ek dink ek het vir Karel Grevenstein ontmoet, Dan en Van Breda, allemaal rustig. Party van is dit een week na die moord. En nie wat jy sou verwag van iemand wat hulle hele familie verloor het. Karel het nie ontken nie, maar hy het eers gemaakt asof hy sy broer doodgeskiet het, nee? Ja, ek dink in Karelse geval, hy het gesê dat hy het huis toe gekom, hy het sien sy broer bære iets in die dak van die huis, boor die kroeg, en hy volg sy broer en sy vraag wat het daar gebeur, wat hy daar weggesteek, en hy gaan in die kamer en hy sien sy ma en pa is dood. Hy sit 2 en 2 by mekaar en hy sien sy, vir homself het hy gesê, sy broer het sy ouwens vermoor, hy gaan al die vuurwapen en amper uit die selfverdediging skiet sy broer. So dit was sy story, wat die meeste van die tyd bygeblei het, ja. Ons gaan net gewoon na advertensie breek, ek weet, allemaal sit nou op die punte van hulle stoele, maar ons is nou weer terug.